Goeiemôre vriende, dis maandag die 20ste Julie. Saam ongelooflik hoe vandag die tyd net verbyspoed vriende. Ag vriende, ek het gedink ek wil vanoggend begin om julle sommer net aan die Here op te dra en vir julle te bid vanoggend. Here, baie dankie vir die groot voorreg wat ons het om 'n almagtige, alomteenwoordige God te aanbid. Here, vanoggend wil ek graag al my vriende aan U opdra, Here, al my vriende en my familie, en wanneer ons praat van vriende en familie, Here, praat ek inderdaad van ons gemeente eerste, maar praat ek ook, Here, van ons vriende en ons familie wat gebind is, gebind word in die bloed van Jesus Christus. Here, U ken ons, U ken ons broosheid, U ken ons niksheid nie. Here, ons is een oomblik hier en die volgende oomblik is ons weg. En Vader, ek kom vra vir U in hierdie tyd, Here, van uitdagings, van benoudheid, van vrees. Here, dat U asseblief in U almag by ons sal wees. Here, dat U vir ons in vrede sal kom gee, wat alle menslike verstand te bowe gaan, soos Paulus van praat. Here, dit is mos onmoontlik om in so 'n tyd 'n vrede te hê. Dis onmoontlik as jy jou werk verloor het om 'n vrede te hê. Dis onmoontlik as dit met jou restaurant sleg gaan. Dis onmoontlik as jy jou werksmense moet laat gaan. Here, en so kan ons aangaan. Dis onmoontlik om 'n vrede te hê. Maar Vader in die almag, kom vra ons vir U vandag, gee vrede, 'n vrede wat alle menslike verstand te bowe gaan. Here, wat deur ons as swakke mense, my vriende en my familie die wag sal hou oor dit wat hulle dink en oor hulle emosies, Here, dit wat hulle voel. 'N vrede, Here, omdat U vir ons kom sê, Here, in 'n tyd van storms, maar loop op die water. 'N tyd, Here, waar die branders groot 12, 15 meter branders is, en tog kom sê U vir ons, maar stap op die water, kom na my toe, moenie na die branders kyk nie. Here, ek kom bid vir my vriende, ek kom bid vir my familie, ek kom vra vir die Here, dat U vir hulle in hierdie tyd waar die storm slaan, Here, 'n vaste wete sal gee, dat wanneer hulle hulle oë op U hou, Here, die storms nog steeds daar gaan wees, die storms gaan nie nou weggaan nie, maar dat hulle bo op die water sal loop. Here, dat dit wat vir hulle onmoontlik lyk, inderdaad by U moontlik is. Dat hulle sal ervaar, Here, dat U Heilige Gees elke oomblik van die dag vir hulle dra, dat hulle sal ervaar, Here, dat U vir hulle vashou, dat U vir hulle wysheid en insig gee oor miskien 'n nuwe besigheid, oor 'n nuwe manier van dinge doen wat hulle glad nie aan gedink het nie. Here, ek kom vra vir U om my vriende en my familie vas te hou in hierdie tyd. 'N tyd, Here, wat ons in ons lewe nog nooit belewe het nie. Maar U wat in God van tyd en ewigheid is, het al baie sulke tydperke in mense se lewens ervaar, en U was altyd nog daar. U is soos die Tafelberg waar daar staan, Here, deur eeue en eeue en eeue. Here, is en was U en sal U wees vir ons. Here, daarom kom bid ek vir my familie en my vriende, en ek kom vra ek vir die Here, gee U uitkomste, Here, gee U vrede, gee U rustigheid, Here, waar dit geensins moontlik is, dat daar rustigheid kan wees, ek kom vra ek vir U om rustigheid te gee. Here, ek kom vra vir U vir daaglikse brood, Here, partykeer is daar nie eens 'n dag, is daar tye wanneer ons dink gaan nie daaglikse brood wees, ek kom vra vir U, dat Here, jy op ons tafels vir ons daaglikse brood sal gee, dit is wat U beloof, Here. Here, U is die een wat die 5 brode en die 2 visse vermeerder. Here, U is die een wat die Lazarusse in die lewe laat opstaan. Here, U is die een wat wondere gedoen het en nog steeds doen. Ons kom pleit by U, Here. Dankie, Here, dat ons angs sien, ons onsekerheid en ons menslikheid in hierdie tyd voor U kan kom uitstort, Here, en met U kan kom praat. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat U na ons luister. Dankie dat U nie in ongevoelige God is, wat ver weg ergens wegkruip, net om ons so af en toe te kom slaan nie, maar dat U 'n liefdevolle Vader is, wat by ons is, saam met ons voel,
en saam met ons beleef, Here. Dankie dat ons tot U kan bid as ons liefdevolle Vader. Here, luister toch, hoor toch, Here, ons gebed, wanneer ons roep om U hulp, wanneer ons kom vra, Here, om vir ons een instof te gee, wanneer ons kom vra, Here, om vir ons te help in hierdie pandemie, in hierdie tyd op ekonomiese vlak, op een menselijke vlak, op een persoonlijke vlak, Here. Hoor toch, Here, luister toch, Here, wanneer U diensknegte, U diensmaagde, U kinders, Here, roep tot U. Dankie, Here, dat ons kan weet dat die Heilige Geest met onuitsprekelijke sigtinge by U vir ons intree. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees, omdat julle God ken, omdat julle Jesus ken, en omdat julle die Heilige Geest ken. Amen. Vriende, ja, dan is ons, gaan ons aan met Job, ongelooflik natuurlijk Job, vriende. As ons nou gaan kyk hierby in Job 2, dan sien ons die verhaal van Job, praat oor sy drie vriende, wat dan nou daarby om aankom, vriende, die drie vriende van hom, Bildad en Sofar, en dat ek net gaan kyk, waar is die aanhou, ek het nou Elifas wat daarby hulle inkom, en dan sien hulle vir Job van 'n afstand af, vriende, en dan is hulle is verbuisterd. Hulle is plat geslaan, staan in die gedeelte, lieve vriende, soveel so dat hulle het gehuil toe hulle omsien. Hulle het gehuil toe hulle omsien. Hulle het hulle kleren geskeer. Hulle het as op hulle kop gegooi, vriende. En hulle het 7 dae en 7 nachte lang, het hulle net daar by Job gesit, lieve vriende. Wat hulle het gesien, dat sy smart is verskriklik groot. Hulle het nie geweet wat om vir hom te sê nie. En dan sien ons na 7 dae en 7 nachte begin Job praat. En dan in vers 3, liewe vriende, staan dat toe het Job begin praat en sy geboortedag vervloek. Vriende, so sleg met hom gegaan, ek bedoel, en hy weet nie wat gaan aan, ek bedoel, hy dan nou alles is wat reg gedoen, hy het al die offers gebring, hy het, God sê self, dit is een man, en hy is toe hy met die Satan praat, is een man, kyk hoe mooi lewe, hy is onberispelik in wat hy doen, het jy al ooit so'n man gesien, en Job verstaan glad nie wat besig is om te gebeur nie. En daarom, liewe vriende, ek gaan nou nie al die stikke lees nie, maar dit is so mooi. Die taalgebruik, liewe vriende, is amazing in Job. Julle kan dit maar bly lees. En dan gaan lees ons hier so in Job 3 vers 23 praat Job, want hy het nou die hele tyd praat en hy gaan lees toch, hy stikke doen die moeite, vriende, gaan lees dit. Dan sê hy, waarom die lewenslig gee aan 'n man wat vir hom geen pad vorentoe sien nie, vra Job. Een man vir wie God van alles afgesny het. So Job beleef, liewe vriende, God het hom van alles afgesny. God gee nie meer om nie. Ek kan nie eet van die pyn nie, sê Job, ek kan nie ophou kree nie, wat ek gevrees het, het oor my gekom, waarvoor ek bang was, het my getref, ek het geen rus, en geen vrede nie, geen verposing nie, net angs. Dis wat hier Job gaan, vriende. Job gaan dier hierdie verskrikkelike, sleg tyd in sy lewe, het alles verloor, letterlik alles verloor. Sy drie vriende sit daar by hom al vir 7 dae, en die eerste keer praat Job met die verskriklike verskrikking binne in homself, liewe vriende, want hy het juist hier, soos ons gaan kyk hier in Job 1, dan sê hy, hy het vir allemaal vir sy kinders een brandoffer gebring, want het Job gesê, miskien het my kinders gesondig, en God in hulle gedagtes gevloek, en daarom, liewe vriende, kom sê hy in hierdie gedeelte, kom sê hy, wat ek gevrees het, het oor my gekom, waarvoor ek bang was, het my getref, en Job kan glad nie verstaan, wat is besig om met hom te gebeur nie. En vriende, kom ons sê vir mekaar vandag, ja vriende, ons wat rustig in ons huisie sit, en kom ons sê dit nou maar, ons staatsambtenare en allemaal wat salarisse krye elke maand, vriende, ons weet nie waar die julle gaan, wat in die kom ons sê nou maar amper in die entrepreneursbedrijf staan, en die angst, die ding wat julle in julle keel gryp, die wat julle mense moet laat gaan, die julle nie weet wat morgen is die kos vandaan, vriende, ons weet nie waar dit julle gaan nie. Ons moet amper soos Jobse vriende, kan ons sien, vriende, op een ander vlak, nie op een fysische vlak, miskien kan hulle swaar nie, maar op ek praat nou van nou, eindelijk op een lichamelike vlak, dat julle siek is nie. Maar dat jy op die emotionele vlak so gedraineer is, dat daar amper niks oor is nie.
Julle is waar Job is, dat julle amper wonder, maar julle weet nie hoe gaan dit ooit voor en toe weer regkom nie. Vriende, ek wil net vir julle kom sê vandag, ek dink julle voel soos Job. En vriende, ons het nie antwoorde nie. Maar ek wil maar net vanoggend vir julle kom sê wat ek wel glo is, dat die Here saam met julle is. Dat die Here by julle is. Dat die Here vir julle vashou. Vriende, mense is altyd so bang, jy gee goedkoop raad en goedkoop hoop, nee. Vriende, ons verstaan nie waar jy gaan nie, ek verstaan nie waar jy gaan nie. Ek kan nie eens begin nie. Ek kan nie jou angst waar jy wakker lê in die nacht verstaan nie. Jy opstaan met 'n knop op jou maag, jy om jou huis rondloop, miskien in die pad afloop, en dink aan planne wat jy moet maak nie, ek weet nie. Of jy een ding kom sê volgende, God is by jou. God is by jou. Dit is wat ek weet, dit weet ek verseker. God was ook by Job, liewe vriende, in hierdie verhaal. Dit is wat hierdie verhaal vir ons wil kom sê, vriende. God is by ons, maak nie saak hoe dit met ons gaan nie. God is by ons. God is saam met ons. Maar verstaan, vriende, kan ons nie verstaan nie. Daarom kom ek maar net vanoggend en ek kom draai julle in die Here se hande op. As julle vanoggend voel soos 'n Job, wat voel maar, hoekom het ons lewens, hoekom het ons die lewenslig gesien? Kom ons enigstens hierso. Vriende, dan is julle nie alleen nie. Maar ons ouens wat buite daai sweer staan, kan nie verstaan nie. En daarom kan ons vir julle bid, kan ons vir julle opdra aan die Here God. So die Here vra, Here, ontferm U oor die kinders asseblief. Here, wil U nie tot ons redding verskyn nie. Here, wil U nie 'n uitkoms kom gee nie. Here, dit kom vra ons inderdaad vir U vandag. Want baie van ons vriende en familie voel soos Job. Here, hulle sit al op 'n ashoop. Hulle sit en hulle weet nie wat gaan aan en wat om te doen nie. Geldjies is op. Here, wat gaan ons doen? En Here, ons kom vra vir U, wil U nie op 'n wonderlike manier kom ingryp nie. Wil U nie op 'n wonderlike manier, Here, kom oplig nie. Kom uithelp, Here. Here, ons weet nie hoe nie, maar U weet, want ons is in U hande, Here. Vriende, ek wil tog vir julle vanoggend kom sê, mag julle in hierdie tyd bewus wees regtig van God se liefde en sy omgee. Mag julle bewus wees van Jesus Christus se ongelooflike genade. Mag julle bewus wees van God die Heilige Gees se teenwoordigheid elke oomblik van die dag. Amen.